You are tuned into the leading internet radio station in the mother city. Hallelujah, hallelujah. Ons het 'n lied geluister, Victory is mine. I told Satan, leave me behind. Victory today is mine. Ek wil vanoggend vir 'n luisteraar sê, daar is oorwinning in Jesus naam. Daar is verlossing, daar is oorwinning. En ek wil vir iemand vanmôre sê, wees ingeskakel. Luisteraars van Radio Eesterivier, dit is die nommer 1 radiostasie. U kan hulle vind op Facebook, Radio Eesterivier. U kan selfs online gaan. Dit sê www.radioeesterivier.co.za. En dan is daar ook 'n WhatsApp nommer, nee, basie WhatsApp nommer, wat ek vir die luisteraars kan gee.